Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na ekwivalente breuke. Ekwivalent is maar soos die Engelse woord equal, waar hulle dieselfde is. Dit is twee breuke, maar hoewel hulle verskillend lyk, is hulle in totaal dieselfde waarde. Ek doen hier so groot klomp langs mekaar, dat 'n mens kan sien. Dis nie net een verandering nie, daar's 'n klomp veranderings wat jy kan aanbring om van 2/3 af by 'n ekwivalente breuk uit te kom. Nou net 'n klein verduideliking. Indien ons 2/3 het en ons maal hom met 1, gaan ons mos nog steeds 2/3 kry, want enigiets vermenigvuldig met 1 bly dieselfde. Dan weet ons ook dat 2 op 2 is soos 2 halwes is dieselfde as 1. So indien ek 2/3 dan bo en onder met dieselfde getal maal, gaan ek verskillend lykende goeders kry, maar dit gaan nog steeds dieselfde waarde hê, want ek het hierdie ding gemaal met 1, so die ding bly dieselfde. Enigiets maal 1 bly dieselfde. So ons gaan vat hierdie dieselfde ding, maal hom met iets wat anders lyk, en hy lyk nou anders, maar hy is nog steeds dieselfde, want die wet sê, as ek maal met 1, bly hy dieselfde. So daarom gaan ons bo en onder met dieselfde getal maal, en ons mag dit doen. So hier gaan ons met ons 2/3. Ons het gesien, die onderste het vir ons gesê, hier is 'n 3 en hier is 'n 6. Ek wil kyk, wat moet ek nou hier bo skryf? Dan sê ek 3 maal wat geef my 6? Dan is dit 3 maal 2 is 6. Dan gaan ek bo ook 2 maal 2, dan kry ek 4. Dan weet ek hierdie antwoord is dieselfde as daai een. Dis ekwivalente breuke. Mens kan hierdie ook doen deur 'n pizza op te deel en dit met verstaan te doen. Maar ons doen nou net wiskunde. Hier wil ons weet dat 2/3 gaan hoeveel negendes wees. Dan kyk ek hier onder, wat ek hier doen, moet ek hier ook doen. So ek het hier 3 gemaal met 3 om by 9 uit te kom. En dan gaan ek bo ook maal met 3. En dit gee dan vir my 6. So 2/3 het dieselfde waarde as 6 op 9, 6 negendes. Die volgende een vra, 2/3 sal hoeveel twaalfdes wees? Dan vra ek, waarmee het ek 3 gemaal om by 12 uit te kom? Dan skryf ek 3 maal 4 het vir my die 12 gegee, dan maal ek bo ook met 4, en dan kry ek my antwoord 8 twaalfdes is 2/3. Iets wat ek glad nie van hou nie, wat baie onderwysers doen, is hulle vra, deel die 3 in die 12 in, dan kry jy 4 en dan maal jy met 4. Moet dit nie doen nie, bly by hierdie tegniek. Jy vra 3 maal wat gee 12, dan maal jy met dieselfde daarbo, anders te word dit 'n deelsom en dan 'n maalsom. Ek weet dit is logies, maar asseblief moet dit nie doen nie. Die volgende een sê, 2/3 is gelyk aan hoeveel dertigstes. Ek kyk weer hier onder en sien ek, o, ek het 3 gemaal met 10 om hier uit te kom. Dan skryf ek gewoonlik hier so 3 maal 10 om by die 30 uit te kom, en dan doen ek dieselfde bo. Dan kry ons 2 maal 10, gee vir ons daai 20. Ons mag met 10 op 10 maal, want dit is 1. So hier is al ons antwoorde nou ingeskryf. Onthou net wat ons nie mekaar maak, is baie kinders dink ek moet van hier af hiernatoe werk en dan van hier af hiernatoe. En jy werk die hele tyd van hier af soontoe. Jy kan nie van 6 af maklik by 9 uitkom nie. Jy kan van 6 af maklik by 12 uitkom, ja, maar werk maar die hele tyd van die begin af na elkeen van hierdie toe as jy ooit so iets in 'n vraestel of in 'n huiswerk kry. Jy vra waarmee maal ek 3 om by 21 uit te kom, wat dan 7 is, dan maal ek 2 ook met 7. Moenie in die ry afgaan soos ons gewoonlik lees of in wiskunde doen nie. Hier is nog een stelletjie wat ons gou gaan saam deurwerk. Hulle vra vir ons hierso, 1/4 is hoeveel achtstes, 1/4 is hoeveel twaalfdes, hoeveel sestiendes en so aan. Ons gaan nou net 1 vir 1 op doen. So ek vra myself, waarmee het ek 4 maal om by 8 uit te kom? Dis dan 2, dan maal ek bo ook met 2, en dan kry ek 2 op 8. Wat dan so sal lyk. En dan gaan ons nou verder, dan wil ons bepaal hierdie 1/4 gaan hoeveel twaalfdes wees. Dan kan ons hierdie eintlik toehou en dan weer van voor af begin. Jy kan nie van hierdie 8 af maklik by die 12 uitkom nie. So ons gaan van voor af na die volgende een toe werk. Maar dan so sal lyk, die 4 maal 3 sal my by die 12 kry, dan moet ek bo ook maal met 3, dan kry ek 3 twaalfdes. Sterker kinders kan al begin sien dat hierdie 3 is 'n kwart van hierdie 12. Mens begin 'n gevoel op dit kry. Om 'n kwart by 16des uit te bring, sê ek, waarmee maal ek 4 om by 16 uit te kom, dis dan maal 4. Dan maal ek bo ook met 4 en 1 maal 4 is 4. Weer kan ons 'n gevoel hiermee kry, 4 sestiendes is 'n kwart van al die sestiendes. Die hele reeks uitgewerk sal dan so lyk. Elkeen van hulle is 'n kwart, maar ek wil graag gehad het in hierdie groepie moet jy agterkom. As mens 'n gevoel op breuke begin kry, hierdie 2 is 'n kwart van die 8, 3 is 'n kwart van die 12, 4 is 'n kwart van 16, want ons ken ons kwarte mos goed. 5 is 'n kwart van 20, 7 'n kwart van 28 en 8 is 'n kwart van 32 en 20 is 'n kwart van 80. So dis nogal lekker om die kwarte se maatjies so aan te voel.